Hoekom sal ek twyfel, hoekom sal ek vrees? Asof ek nie weet wie U is nie. Hoekom sal ek wag, hoekom sal ek huiwer? As U my nader roep. U is God, Immanuel. Diepe vijand, het nou die mag oor my. My koning het die dood oorwin, ek stap vry. Is God Immanuel, U is met my, Hy wat heers in my. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You, to see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing holy, holy, holy. To see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. To see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing holy, holy, holy. To see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing holy, holy, holy. And You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see You. And You are holy, holy, holy. And You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy.
I want to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. I sing praises to your name, oh Lord. I sing praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord. I sing praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord. I sing praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord. I sing praises to your name, oh Lord. For your name is great and greatly to be praised. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor.
Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Goeienaand aan jou wat vanaand luister. Ek gaan vra, kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanaand by mekaar kan wees, Here, rondom u woord. Here, dankie dat ons opgewonde kan wees oor die woord. Here, dat ons opgewonde kan wees, selfs in 'n tyd soos hierdie wat ons op lockdown is, Vader. Dat ons werklik waar u kan beleef elke dag. Here, dankie dat u naby ons is, dat ons u heerlikheid en die salwing in ons lewens kan beleef. En Vader, ek wil vanaand bid, Here, dat u vir my 'n hart sal kom gee, u hart vir u skape, Here, dat dit wat ek vanaand kom bedien, Vader, dat dit werklik waar uit die hart sal kom. Ons dankie daarvoor, in Jesus se kosbare naam. Amen. Nou, ek wil vanaand met jou 'n boodskap kom deel wat ek titel, dis nooit te laat. En ek wil jou vra om die woord van die Here oop te maak as jy jou Bybel by jou het. Kom ons blaai na Johannes 11. Johannes 11, en ons gaan daar 'n paar verse saam lees. Dit gaan oor die storie, die ware verhaal van Lazarus. Jesus het Lazarus uit die dood uit opgewek. Onthou, daar's twee Lazarusse waarvan gepraat word in die woord van die Here. Die een was Lazarus en die ryk man. Nou, dis nie hierdie Lazarus nie. Ek hoor baie mense sê dis dieselfde Lazarus. Dit is nie dieselfde Lazarus nie. Hier is 'n ander Lazarus. En kom ons gaan lees dit saam, daarvan vers 1 af in Johannes 11. En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom, dus nou na Jesus gestuur en gesê, Here, hy vir wie u lief het is siek. En toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan die disippels, laat ons weer na Judea gaan. Die disippels sê vir hom, Rabbi, die Jode het onlangs probeer om u te stenig, en gaan u weer daarna toe? Nou, ons gaan nou verder lees wat in hierdie skrifgedeelte staan. Is net interessant, en miskien kan ek net hier uitlig. Ons sien hier, dat nadat Jesus gehoor het, dat Lazarus baie siek is, het hy nog steeds 2 dae vertoef, voor hy teruggedraai het Judea toe, om vir hom te gaan bid. Nou, kom ons gaan kyk net 'n bietjie, hier so, ek wil amper sê, so dialoog tussen God en die mens. Dit wat Jesus se persepsie is, of nie sy persepsie nie, wat die waarheid is en wat die menslike persepsie is. En ek wil dit net so teen mekaar afspeel vanaand, as ek en jy dan die res van hierdie skrifgedeelte deurgaan. Ons sien in vers 7, Jesus gaan oor tot aksie. Nadat hy hoor Lazarus is siek, het hy uiteindelik, wel, hy 2 dae gewag, en daarna het hy dan besluit, hy gaan terug Judea toe, om dan vir Lazarus te gaan bid. Nou, ons sien dan van sy disippels se kant af, van die menslike reaksie af, van sy disippels sien ons, hulle sê vir hom, Rabbi, wou hulle nie u onlangs stenig in daardie landstreek, hoekom wil hy soontoe gaan? En hoor wat is Jesus se reaksie? Onthou, Jesus het presies geweet waarvoor God hom roep. Jesus het in die lig gewandel. Hy sê dan vers 9, is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie. Nou wat Jesus hier bedoel het, is dat sy tyd, dat hulle sy lig moes uitdoen, was nog nie daar nie.
Sy taak op hierdie aarde was nog nie verby nie. So hy het geweet, hy is in die perfekte wil van sy Vader, as hy sou teruggaan, om Lazarus dan te gaan genees, om dan uiteindelik om uit die dood uit op te wek. So Jesus het geweet, sy taak is nie klaar nie, en weet jy, dit spreek so van my en jou as kind van die Here ook. As ek en jy seker is waarvoor die Here ons roep, dan is ons nie bang vir dit wat vir ons voorlê nie. Ons is reg daarvoor, want ons weet, ons is in die wil van die Here. En dis hoe die Here my en jou roep, dat ons daai volle geloofsoortuiging sal hê, dat ons in sy spore van geregtigheid volg. Ons sien dan in Johannes 11 vers 11, dit het hy gespreek en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Sy disippels sê toe, daar in vers 12, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. So hulle het aangeneem, Jesus bedoel, hy slaap net. Maar hoor wat staan in vers 13, maar Jesus het gespreek van sy dood, hy het van Lazarus se dood gespreek, terwyl hulle gedink het, dat hy van die rus, van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. En ek is bly om julle ontwil, dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo, maar laat ons na hom toe gaan. So Jesus sê vir hulle, julle moet nie dit verkeerd verstaan nie, hy slaap nie regtig, hy slaap nie net nie, sy fisiese liggaam is dood. En dis interessant, Jesus, al is Lazarus dood, hy spring nie in 'n ambulans nie, hy spring nie in een of ander nooddienste voertuig en hy jaag af, in ons konteks na hospitaal toe om vir hom te gaan bid nie. Jesus bly in die vrede van sy Vader, onder die leiding van sy Vader, en hy sê, Lazarus is al reeds dood, maar ek gaan hom vir julle opwek, sodat julle kan sien dat God leef. En dan in vers 20, nou sien ons, Jesus kom uiteindelik by hulle uit, by Lazarus hulle, en toe Maria hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria, of dit was Martha, en toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit, en Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie, maar selfs nou weet ek, dat alles wat u doen, of van God vra, God u dit sal gee. So ons sien hier, Martha spreek haar geloof uit, sy sê, Here, as u was, sou my broer nie gesterf het nie, maar Here, nou het hy gesterf, ek glo nog steeds, u kan iets vir my doen. Kom ons kyk, wat sê Jesus dan? Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Nou, haar menslike interpretasie daarvan is dan die volgende, sy sê, ek weet, dat hy sal opstaan, in die opstanding in die laaste dag, hierdie vrou het iets verstaan van die evangelie. En sy het dit onmiddellik vergeestelik, wat nie verkeerd is nie, sy sê vir Jesus, ek verstaan, die dag van die opstanding sal hy saam opstaan, so sy die evangelie verstaan, jy kan sien, hierdie vrou was baie naby aan Christus gewees, sy die boodskap, sy die evangelie verstaan, al was dit nog nie ten volle geopenbaar nie, het sy dit al reeds verstaan. En dan verklaar Jesus hier iets. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Jy sien, Jesus haal haar nou nie uit en sê, hoor hier, jy verstaan nou verkeerd nie. Ek praat nou nie van die opstanding wanneer ek terugkom op die wolke nie. Hy sê nie dit nie. Hoor hoe praat hy met haar? Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? So Jesus gee haar 'n baie mooi antwoord. Hy is nie besig met haar te raas nie. Hy probeer haar nie reg help nie. Jy sien, Jesus was sy meester kommunikeerder. Hy vat dit wat sy vir hom sê en hy bou daarop voort. Hoe antwoord sy hom? Sy sê, ja Here, ek glo dat u die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom. En nadat sy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies en sê, die meester is hier en hy roep jou. Sy het, toe sy dit hoor, vinnig opgestaan en na hom toe gegaan. Nou, ons sien Maria kom dan vinnig na die Here Jesus Christus toe, hier in vers 31, en toe die Jode wat by haar in die huis was, en haar getroos het sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg en gesê, sy gaan na die graf om daar te ween. En toe Maria kom waar Jesus was, en hom sien, val sy aan sy voete neer. Onthou, Jesus het nog die hele tyd met Martha gepraat, nou praat hy met Maria. Nou val Maria aan sy voete neer en sê vir hom, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie.
Nou hoor wat is Jesus se respons? Toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstelling gesê, waar het hulle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here kom kyk. So is hierdie nie mooi nie. Jesus huil saam met Maria. Onthou jy, ons het nou gelees in die begin, daar staan, Jesus was lief vir Martha, hy was lief vir Maria, en hy was lief geweest vir Lazarus. Ons sien hier raak hy bewoe. Ek sê baie keer vir mense, wanneer ek hulle deur doodsbegeleiding vat, en hulle ween oor die persoon wat dood is, of hulle wil dalk nie huil nie, hulle voel dalk, dis 'n teken van ongeloof, want hulle weet ons hulle gaan eendag weer hulle geliefdes sien, dan is my woorde altyd aan hulle, verhouding maak dat ek en jy huil. Miskien huil jy nie sigbaar nie, miskien is die trane nie so sigbaar nie, maar as daar 'n treuring in jou hart, oor iemand wat jy verloor, ons sien dieselfde hier met Christus. Kyk hierdie gevoel wat hy openbaar, as hy sien Maria huil. Hierdie was nie sy moeder Maria nie, hier is die ander Maria. Sy ween, Jesus is ontsteld in sy binneste, en hy raak bewoe. En dan sien ons in vers 35, die kortste versgedeelte in die woord van die Here. Jesus het geween. So die tweede keer kom Johannes 11 hier en sê vir ons, dat Jesus het gehuil. Jesus het geween. Daar was iets in Jesus se hart. Ek hoor baie keer kinders van die Here sê, jy weet, jy moet die Here dien sonder gevoel. Wel, ek sê nie ek en jy moet 'n voel raak vir ons gevoel nie. Maar daar is iets van die emosie by, wanneer ek en jy die Here Jesus dien. As jy vandag die verreese heiland kan sien, of nog vooraan die verreese heiland was, wat aan die kruis hang, en dit doen nie iets ook emosioneel aan jou nie. Weet jy, dan is jy maar eintlik 'n gevoellose kind van die Here. En ek sê dit met baie respek. Natuurlik, ek glo as ek en jy om die kruis gestaan het as gelowiges, en ons moet sien wat Jesus deurgaan, ons het daardie bloed geryk, en daardie Palestina son, daai bloed wat verhard is, en mens ryk mos bloed. Kan jy onthou, want as jy seer gekry het, of iemand jou op die neus geslaan het, jy ryk daardie bloed ryk jy maklik. Dus jy kan dit selfs 'n reuk van die dood noem. Dit moet iets aan jou binneste doen. Dit kan jou hartseer maak, dit kan jou vrees gee, dit kan jou laat weghardloop, maar dit doen iets emosioneels aan jou. En daarom ook sien ons hier die Here Jesus Christus, liefde het iets aan hom gedoen, dit maak hom bewoe, hy ween saam met hierdie vrou, of vrouens dan, oor hulle broer wat gesterf het. En dan sien ons selfs, die omstaanders herken dit, in vers 36, die Jode sê toe, kyk hoe lief hy hom gehad het. Is dit nie pragtig nie? Nou ek hoor baie mense sê nie, maar Jesus het hier gehuil, omdat hy gedink het aan sy eie afsterwe, en jy weet, hy sou self sterf aan die kruis, en later dan nou opstaan, weet jy, ek kan nie sê, dis nie so nie, ek glo dit kon ook so gewees het, maar ons sien dat Jesus het hier 'n gevoel vir hierdie mense ook gehad, nadat hy sien, Maria is bewoe, het hy ook bewoe geraak. Maar dan sien ons, daar's 'n beperkende geloof, in vers 37, en sommige van hulle sê, kon hy, wat die oë van die blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie. So almal kyk, en sê, maar Jesus kon iets aan hierdie situasie gedoen het, voor Lazarus sou sterf. En weet jy, ons as kinders van die Here doen dit ook baie keer. Ons glo daar's net sekere goed wat die Here kan doen, en sekere goed, dis nou buite ons liga, of buite sy league, hy kan dit nou nie meer doen deur ons hande nie. En dis 'n gevaarlike plek. Ek kry baie keer mense ook wat fisiek is binne, dan sal hulle my kom vra, hoe bid ek vir 'n ou wat kanker het, en hoe bid ek vir 'n ou wat 'n verslawing het, en hoe bid ek vir iemand wat deur 'n moeilike tyd in sy huwelik gaan? Wel, my antwoord altyd is toe o. Ek weet nie wat om anders vir iemand te sê nie. Pas op vir al hierdie vooropgestelde gebede wat jy in jou Bybel vasplak en vir mense wil bid. Dit raak mantras. Pas op daarvoor. Hoor wat die Here vir jou sê wanneer jy vir iemand bid. Kry God se hart. Kyk hier vir Christus. Hy dra die Vader se hart, terwyl hy met hierdie twee vrouens werk, en met die familie werk, en die ander mense wat daar rond staan. Laat jou woord vars wees. Laat dit direk van die Here afkom. Los al die ou gebedjies wat jy vasplak in jou boek om dit te bid. Ons kan nie die Here se arm draai met ons vooropgestelde gebede nie. Pas op daarvoor. En dis presies ook wat hierdie mense doen, want ons beperk baie keer die Here so, omdat ons nie hierdie, ek wil amper sê, hierdie dag tot dag wandel met hom het nie. Beperk ons hom deur met wat ons dink ons rituele is en hoe ons dit moet doen.
Kom ons kyk in vers 38, en dis nou, Jesus kom dan en hy kom doen die onverwagte, en Jesus het weer by homself geweldig bewoog geword. Dis die derde keer wat ons ontlees. Jesus word weer bewoog, toe hy by die graf kom, en dit was 'n spilonk, en 'n steen het daarteen gelê. Wow, dit lyk net soos sy graf. Nou dit was, volgens oorlewering, is dit hoe hulle mekaar begrawe het in daardie tyd. Maar hier sien ons dieselfde toneel amper wat hom afspeel soos toe Christus sterf. Hy is ook in 'n spilonk gebere, en daar was ook 'n steen voorgerol. Jesus sê, neem die steen weg. Dis baie onverwags. Jesus sê, vat die steen weg. Nou, ek en jy kan baie keer in omstandighede vaskyk, en dis my boodskap aan jou vandag. Ek glo, dis die Here se boodskap. Ons kyk baie keer so in omstandighede vas. Onthou jy, 'n paar weke terug het ek bedien oor omstandigheidsgetuienis. Baie keer vat ons al dit wat ons sien in ons omstandighede, en ons bring dit by mekaar, en dis ons omstandigheidsgetuienisse. En ons bou een of ander gevolgtrekking daaruit, en ons sê vir onsself, nee, die Here kan ons nie help nie. Vers 29, Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, en ekskuus dat ek dit nou hier vir jou moet lees, hy ryk al, want hy is al 4 dae dood. Dis so half, of sy Jesus reg help, opwees baie respek vir hom, maar sy help vir Jesus reg, Jesus, ek wil net vir jy sê, hy is al 4 dae dood, hy ryk al. Onthou, dis warm sonder daar brand, 'n lijk ontbind vinnig. Vers 40, Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie. Onthou jy, Jesus het dit nou vir haar gesê, na aanleiding wat sy gesê het van, ons sal eendag uit die dood uit opstaan, Jesus tegemoet. Hier sê Jesus, onthou jy nie, ek het vir jou gesê, jy sal die heerlikheid van God sien nie. Dan vers 41, hulle neem toe die steen weg, waar die oorledene lê. So sy was gehoorsaam, en ek glo sy het beveel, en vir hulle gesê, okay, vat die steen weg. Dit is geloof wat daar spreek, dit is 'n stap van geloof. En dan demonstreer Jesus die wil van sy Vader. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Nou dis interessant, Jesus het gewoonlik nie sulke lang gebede gebid voor hy iemand genees het, of 'n blinde, jy weet, laat sien het, of 'n dowe laat hoor het nie. Maar hier doen hy dit, maar daar's 'n rede daarvoor. Hoor wat bid hy hier, hy sê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het, en ek het geweet dat U my altyd verhoor. Maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. So wat doen Jesus? Deur sy gebed is hy eintlik besig om die mense om hom te bearbei en vir hulle te wys dat dit die wil van die Vader is. Nou, ek hou nie daarvan om sulke gebede altyd te bid nie, want partykeer voel ek mense skimp verskriklik in hulle gebede, en hulle preek verskriklik vir mense. Maar eintlik wat Jesus hier gedoen het, is om net vir hulle te wys. Dis die wil van sy Vader. En hy bid dit die hardop, laat hulle dit kan hoor. Hy sê, Vader, ek bid dit, sodat hulle kan verstaan. Dis U wil. En dan tree Jesus op in geloof, en die wonderwerk vind plaas daar in vers 43. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit. Dit is Jesus se bevel, en dis eintlik hoe Jesus gewoonlik vir siekes gebid het. Hy het 'n bevel gegee. Hy het 'n bevel gegee dat daar genesing moet kom, en ek en jy kan ook so bid. Onthou jy in Handelinge 3, waar Johannes en Petrus die man genees, of waar die Here deur hulle die man genees by die skone poort. Hulle het hom beveel om op te staan. Partykeer is ons besig met hierdie lang gebede wanneer ons vir siekes bid. Jesus gee net 'n bevel. Natuurlik doen ons dit in Jesus se naam, en absoluut in afhanklikheid, en baie keer sien ek ook dat ons raak baie arrogant baie keer wanneer ons vir siekes bid, want ons dink dis ons wat dit doen, is hierdie bevel van my, en hierdie deklarasie wat ek uitspreek. Pas op daarvoor, doen dit in nederigheid. En hier sien ons Christus selfs, hy's bewoog. Jesus kon homself sterk gehou het. Hy kon nou, jy weet, daar ingestap het en nou gedink het, hy is nou die een. En hy gaan nou vir hierdie ou sê, dis dalk wat ek so gedoen het as ek Christus was. Net vir hulle te wys, ek is die seun van God en ek gaan dit nou doen. Jesus doen dit nie. Hy is bewoog saam met hulle. Daar's 'n gevoel wat in sy hart afspeel. Daar's emosie wat afspeel. En Jesus beveel hierdie man om uit die dood uit op te staan. Wat wil ek dan vanoggend met jou kom deel, of vanaand met jou kom deel? Net 'n paar punte waarmee ek wil afsluit.
Ons sien hierdie wonderwerk was onverwags, ongekend en ongeëwenaard. Dis die Here wat ons aanbid. Dit wat Jesus in my en jou lewe doen, is onverwags, ongekend, ongeëwenaard. As ek reg onthou in Johannes 12, staan daar, sê Jesus dan ook vir ons, dat ons sal nog groter wonderwerke as dit doen, en ek weet baie mense het nou verskillende idees oor wat hy daar sê, maar dis die belofte vir my en jou. Ek glo nie in lynteologie nie, ek sny nie ergens af die werke wat die Here gedoen het nie. Ek glo, die Here kan jou nog vandag genees, hy's 'n lewende God, hy het nie ergens ophou lewe, en hy werk net nie meer vandag deur ons nie, selfs in die Ou Testament, jy kan gaan lees, oral in die woord van die Here, het daar wonderwerke plaasgevind, en dan ook in die Nuwe Testament, en as ons die Nuwe Testamentiese kerk is, wat in Handelinge 2 ontstaan het, en ek praat nou met almal, oor die kerkgrense heen, dan kan ons nog steeds vandag glo in die wonderwerke van die Here. Daar's nêrens 'n skrif wat dit stop nie. Ons kan maar nog daaraan glo. Ons vormgodsdiens het baie keer gemaak, dat dit wat die Here kom doen, dalk dood is, en nie meer heeltemal so lewend is nie. Ek is ook skepties oor baie wonderwerke wat plaasvind, en ek hoor baie keer hoe mense sê, maar daar het nou genesing plaasgevind, en dan sit ek ook 'n vraagteken daar agter, maar ek wil in dieselfde asem sê, ek glo dat die Here nog steeds my en jou wil genees, en ek glo, daar sal in die eindtyd 'n beweging kom, waar God werklik waar nog mense gaan aanraak. Ons moet net aanhou vertrou. Dan kom ons kyk na Jesus se gebed. Dis 'n progressiewe gebed. Jesus het al reeds geweet dat sy Vader Lazarus wil genees of wil opwek. Vers 41, hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê, en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Jesus het dit al reeds geweet, dis die wil van my Vader. Dit laat my weer eens dink aan Matteus 6, waar hy ons hierdie wonderlike gebed gee, 'n modelgebed, en sê, soos wat dit in die hemel is, laat dit ook so op die aarde wees. Jy sien, dis God se wil, om my en jou gesond te maak. En Jesus demonstreer eintlik vir hulle om te bid. Hy wys eintlik vir hulle vers 42, hy sê, ek het geweet dat hy my altyd sal verhoor, maar terwille van hulle, van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat hy my gestuur het. Is dit nie pragtig nie? En dan kom Jesus met hierdie bevelgebed, hy beveel Lazarus om uit die dood uit op te staan. Dis persoonlik, dis 'n duidelike opdrag. Lazarus, so Jesus praat persoonlik met hom, daar's 'n duidelike opdrag, staan op. Dit maak dit kragtig. Dis persoonlik, dis duidelik, en dit maak dit kragtig. En dan sien ons Lazarus staan op, is hierdie herskepte mens, vers 44. Hy het opgestaan, en hulle moes die doeke van hom afhaal, die grafdoeke. En wat wonderlik is, hy leef, Jesus het hom opgewek, hy's nou bevry, hy's losgemaak uit die graf wat hy was, en dan wat wonderlik is, Jesus roep hom na hom toe, hy sê, Lazarus, staan op, kom uit. 1 Petrus 2 vers 9 sê die Here vir ons, of dis Petrus wat hy praat, hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Ek wil jou vanaand kom bemoedig. Die Here roep jou uit die duisternis uit. Moenie laat die duisternis die oorhand in jou lewe kry nie. Die vyand het 'n manier, as ek en jy luister na die duiwel, en ons laat nie toe dat die lig van die Here in ons lewe skyn nie, dan vat die duiwel jou terug in duisternis in. In daardie duisternis sal jy nooit selfversekerd wees nie, en jy sal nooit God versekerd wees nie. Jy sal altyd wonder, jy sal altyd hinker op twee gedagtes. Word ons bang vir dinge waarna ons glo? Natuurlik, daar's goed wat ons bang maak. Daar's dinge wat my en jou gebeur, dat ons sê, Here, wat nou? As ons kyk na hierdie C19 virus, wat versprei oor die hele wêreld, die ou wat vir my sê, hy word glad nie bang nie. Wel, daar is seker, ek wil nie veralgemeen nie, dit laat my wonder, dit maak my bekommerd, maak my bekommerd oor myself, oor my vrou, oor my kinders, dit is maar net so, maar as ek in daardie bekommernis bly, en dit nie gee vir die Here, soos wat hy sê in 1 Petrus 5:7, hy sê, werp julle bekommernis op my, dit beteken, partykeer gaan ek en jy bekommerd wees, gee dit dan net vir my, sê die Here. O Petrus sê dit so mooi, hy sê in 1 Petrus 5:7, hy sê, werp julle bekommernisse op my. Dis wat die Here Jesus vir my en jou sê.
Dan sien ons nadat hy Lazarus uit die dood uit opgewek het, in die volgende hoofstuk in Johannes 12, hulle toe vir hom daar 'n maaltyd berei en Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. Ons sien net 'n volgehoue verhouding met Christus, volgehoue fellowship. Lazarus het nie opgestaan en vir Jesus gesê, luister Here Jesus, daar's nou in die hele landstreek verkondig, ek het gesterf, ek wil nou eers almal gaan vertel ek lewe nie. Hy het saam met Christus geëet. Hoeveel keer sien ek dat wanneer die Here mense help, dan sien jy hulle net nooit weer nie. Onthou jy toe Jesus vir 10 melaatses gebid het, hoeveel het teruggekom om dankie te sê? Die meeste van hulle het net nie weer teruggekom nie. Lazarus was nog steeds daar en hy het saam met Christus geëet. Ek wil jou kom bemoedig vanaand. Moenie die Here net gebruik. Die Here is nie uit weg nie. Hy is die weg. Bly op daardie weg. Bly gehoorsaam met sy woord. Hoeveel keer wanneer Jesus vir siekes bid of wanneer hy mense verlos het hy gesê, gaan sondig nie weer nie. Dit beteken, moenie nou weer afvallig raak nie. Moenie jou net weer weg, want sonde ultimately beteken, jy draai jou rug op Christus. Moenie dit doen nie. Bly waar Jesus is. Hy wil jou graag bystaan, hy wil jou help. Ek sluit dan af vanaand. Ek wil jou kom bemoedig. Miskien vergeet jy hierdie hele boodskap wat ek vanaand gebring het. Weet jy, dis alright. Onthou, dit staan in Johannes 11, jy kan dit self daar gaan lees, jy kan jou eie afleidings maak, maar ek wil jou vanaand kom bemoedig. Daai tweede kans waarna jy miskien hinker vanaand, daai genesing waarna jy hinker, daai deurbraak wat jy wil hê, jy voel dalk dis net te laat. Jogg, Here, as ek nie meer vertrou het voor hierdie lockdown, vir my finansies, Here, as ek nie meer vertrou het voor hierdie lockdown, vir my verhouding met mense, of wat ook al, weet jy wat? Die Here gee jou nog 'n kans. Hy is daar. Jy sê, maar jy verstaan nie, Fanie, hierdie ding wat met my gebeur het, ek gaan definitief bankrot verklaar word. Dis klaar. Hierdie ding is klaar begrawe al. Ek kan niks meer daaraan doen nie. Weet jy wat? Die Here kan. Hy kan jou help. Lazarus was al 4 dae dood. Hy het die mense om hom, nie hy nie, hy was dood. Maar die mense om hom het dis kom hulle vir Jesus gesê het, Here, as U net vroeër hier was, sou hy nie gesterf het nie. En al het hierdie man gesterf. Jy sien, Jesus sê vir sy disippels, hy is klaar dood, maar die heerlikheid van die Vader gaan nie openbaar word. Die seën gaan openbaar word, deur wat ek hier gaan doen. Ek wil jou vanaand kom bemoedig. Wat ook al in jou lewe fout gegaan het, miskien is hierdie lockdown vir jou 'n baie, baie groot uitdaging. Vir my is dit 'n groot uitdaging. Ek glo dit is dalk vir jou ook 'n groot uitdaging. Moenie dink, okay, dis nou verby nie. Dis juist nou die tyd waar ek en jy kan sê, ons kan niks daaraan doen nie, dat ons nie die Here kan vertrou, om vir jou 'n deurbraak te gee. Vertrou vanaand die Here vir 'n deurbraak in jou lewe. Al voel jy, en ek sê dit met baie respek, hierdie ding wat met my gebeur het, dit ryk al. Dis te lank dood. Die Here kan niks hier aan doen nie. Jou geloof gaan bepaal of die Here jou kan help of nie. En jy hoef nie hierdie groot geloof te hê nie. Ek dink nie Martha of Maria het hierdie enorme geloof gehad dat die Here hulle gehelp het nie. Hulle was eintlik op 'n plek waar hulle gesê het, Here, wel, dis net U wat dit kan doen. Ek wil jou vanaand bemoedig. Ons gaan 'n gebed saam doen en ons gaan vanaand die Here vertrou om jou te kom aanraak. Miskien sê jy, Fanie, my lewe het al so uitmekaar uitgeval. Niks of niemand sal dit kan regmaak nie. Ek het al hoeveel keer probeer om dit reg te maak. Jong, ek het vir jou goeie nuus. Die Here Jesus Christus kan dit wat in jou lewe gebeur het, hy kan dit weer tot die lewe bring. Dit is die mag wat Jesus het. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ek vir elke persoon vanaand kan kom bid, Here, wat na my luister. En Vader, miskien is dit maklik vanaand vir my om vir mense te sê, die Here kan jou help, want ek is dalk nie in die posisie of in die omstandigheid wat hulle is nie. Maar Here, dankie dat U liggaam so werk. Miskien is ek môre in daardie posisie, dan kan een van hulle vir my dieselfde boodskap kom gee, Here. Vader, dankie dat ons as 'n liggaam vanaand kan saam staan. Here, ek wil kom bid vir bevryding, vir genesing, vir deurbrake. Here, ons wil U vanaand kom vertrou. Ons wil soos 'n Martha en 'n Maria voor daardie graf staan, wat dit ook al is. 'n graf van ellende, 'n graf van depressie, 'n graf van siekte, 'n graf van
finansies wat dalk nie uitwerk nie, Here, in hierdie lockdown. Here, wat dit ook al is, verhoudings. Here, ons wil in die gees sien hoe daardie klip weggerol word, Here, en ons roep daardie situasie, soos wat U Lazarus geroep het en gesê, Lazarus, kom uit. Ons roep weer tot lewe, dit wat ons dink dalk gesterf het. Dankie Vader, dat U die God van genesing is, dat U die God van deurbrake is, dat U die God van bevryding is, Here, dat U wil vanaand kom losmaak, kom regmaak. Here, ons dankie daarvoor. Vader, U is die enigste wat ons kan aanroep in die naam van Jesus. Daar's niemand anders nie. En ons eer U daarvoor. Here, ons wil vir ons land bid wat in 'n lockdown is. Ons wil vir die wêreld bid, Vader. En vir U dankie sê, Here, dat ons weet, daar's net een antwoord, en dit is U seun, en dit wat Hy gedoen het aan die kruis. Ons eer U vanaand daarvoor. Dankie dat ons as onderpand die Heilige Gees ontvang het om ons by te staan, dat ons verseël is deur U Gees in Christus. Ons eer U daarvoor, Vader. Here, ek wil ook U seën kom uitspreek oor elkeen vanaand, Here. Dankie dat U in elke huishouding vanaand is, Here. En Vader, dat ons vanaand U nabyheid kan beleef deur die Heilige Gees. Ons dankie daarvoor en ons bid dit in die naam wat bo elke naam is, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil jou vanaand kom bemoedig, soos wat jy na hierdie boodskap geluister het. Vat gerus jou eie Bybel, gaan lees weer Johannes 11. Dis 'n fenominale hoofstuk. En gaan maak dit jou eie. En ek wil jou bemoedig, as jy enige gebed verlang, jy sal sien op hierdie skerm gaan verskyn 'n telefoonnommer en 'n e-posadres. Kontak ons gerus via WhatsApp of dan e-pos. En ons gaan saam met jou bid. Ons gaan vir jou 'n persoonlike gebed aanstuur. En as ek dit sê, wat ek daarmee bedoel is, ons het nie net 'n algemene gebed wat ons opgeneem het en ons stuur dit deur aan jou as jy deur 'n moeilike tyd gaan nie. Ons gaan vir jou spesifiek by jou naam bid. Ons gaan daardie gebed vir jou aanstuur en jy kan na daardie gebed gaan luister en jou eie geloof daarby sit. Jy kan jou familie en vriende roep en sê, man, kom ons staan net verenig wat hierdie gebed aanbetref. Julle kan saam bid, jy kan daai gebed luister, julle kan julle eie gebede gaan bid, net soos hoe julle dit ook al wil doen, hoe julle beleef in julle harte, en die Here regtig vertrou vir die deurbraak. Waaraan gaan ek en jy glo as ons nie in die Here kan glo nie? Waaraan gaan ek en jy vashou in hierdie tyd? Weet jy, hierdie ou wêreld, ek en jy het mos nou gesien, dit kan net so tot lockdown kom. Dinge kan net so verander. Gister het jy nog 'n miljoen in die bank gehad, vandag sit jy met die helfte daarvan. Hierdie wêreld kan baie vinnig verander. Maar ons aanbid 'n koninkryk, Hebreërs 12:28, wat onveranderlik is. Kom ons hou in hierdie onveranderlike koninkryk vanaand vas en ons vertrou die Here in geloof vir ons deurbrake. Mag die Here vir jou seën as die Here ons lewe spaar. Sondagoggend 8:00 is daar dan 'n oggenderediens wat ek gaan behartig as die Here my lewe spaar, en dan die aand Robert Pollard 6:00 die aand. Ons hoop en ons glo ons gaan jou daar sien. Mag die Here vir jou seën, en ek wil ook dan in hierdie tyd vir jou kom dankie sê. Ek het nog nie dit gesê nie. Baie dankie vir julle volgehoue bydraes. Ons waardeer dit opreg. Vir ons as gemeente is dit ook 'n stap van geloof hierdie lockdown. Maar baie dankie dat jy nie in vrees oorgegee het en nie bydra nie, maar dat jy wel bydra. Ons eer jou daarvoor. Ons weet ook daar's van julle wat nie kan bydra nie. Ons bid dat die Here ook vir julle sal voorsien, sodat julle kan saai in sy koninkryk. Ons eer die Here vir jou. Mag jy 'n wonderlike week verder hê. Totsiens.